Geliefdes, ons is by die behandeling van die Dordtse Leerreëls hoofstuk 3, 4, artikel 15. En die skrifgedeelte wat ons vertrekpunt is, ons verwys natuurlik, want dit is wat lerende prediking is, na verskillende skrifgedeeltes waarin ons belydenis begrond is. So die gedeelte wat ons gaan lees kom uit Lukas 17. Ons gaan daar lees vanaf vers 7 tot 19 en dan tydens in die prediking self, as jy dit ook dan wil volg, dan gaan ons ook verwys en dan het saam lees die gedeelte in hoofstuk 18 vers 1 tot 8. 1 tot 8, maar dit is dan in die preek self. Kom ons luister dan eers na die skrifgedeelte en dan luister ons wat ons saam bely en glo daarin. Artikel 15. Ons Here Jesus is hier aan die woord en dan hoor ons vanaf vers 7 en wie is daar van julle wat 'n dienskneg het wat ploeg of vee oppas en as hy inkom van die veld vir hom sal sê kom dadelik hier aan tafel. Sal hy nie eerder vir hom sê nie maar maak vir my die aandete klaar en omgord jou en bedien my totdat ek geëet en gedrink het en daarna kan jy eet en drink. Bedank hy daardie dienskneg, omdat hy gedoen het wat hom beveel is, ek glo nie. So ook julle, wanneer julle alles gedoen het wat julle beveel is, sê dan ons is onverdienstelike diensknegte, want ons het gedoen wat ons verplig was om te doen. En op reis na Jerusalem het hy deur Samaria en Galilea gegaan, en toe hy in 'n sekere dorp ingaan, kom 10 melaatse manne om tegemoet, wat op 'n afstand bly staan het. En hulle het hul stem verhef en gesê, Jesus, meester, wees ons barmhartig. En toe hy hulle sien, sê hy vir hulle, gaan vertoon julle aan die priesters. En onderwyl hulle weggaan, het hulle rein geword. En een van hulle, toe hy sien dat hy gesond was, het omgedraai en God met 'n groot stem verheerlik. En hy het op sy aangesig neergeval by sy voete en hom gedank. En hy was 'n Samaritaan. Toe antwoord Jesus en sê, het die 10 nie rein geword nie, en waar is die 9? Was daar niemand onder hulle te vinde wat omgedraai het om God te verheerlik, behalwe hierdie vreemdeling nie? En hy sê vir hom, staan op en gaan, jou geloof het jou gered. Vers 10, so ook julle, wanneer julle alles gedoen het wat julle beveel is, sê dan ons is onverdienstelike diensknegte, want ons het gedoen wat ons verplig was om te doen. En dan verder, vers 15 en 16, en een van hulle, toe hy sien dat hy gesond was, het omgedraai en God met 'n groot stem verheerlik, en hy het op sy aangesig neergeval by sy voete en hom gedank. Ons belydenis, hoor ons dan die volgende, in hoofstuk 3, 4, artikel 15, Hierdie genade is God aan niemand verskuldig nie. Wat sou God immers aan iemand skuld, wat hom vooraf niks kan gee nie, om dan daarvoor vergoed te word? Inderdaad, wat sou God aan die mens verskuldig wees, wat self niks anders as sonde en leens het nie? Die mens wat hierdie genade ontvang, is aan God alleen ewige dankbaarheid verskuldig en dank God ook daarvoor. Die mens wat hierdie genade nie ontvang nie, heg geen waarde aan hierdie geestelike dinge nie en skep net in sy eie dinge behaag of beroem hom sonder om na te dink te vergeefs op wat hy het, terwyl hy niks het nie. Verder moet oor hulle wat hulle geloof in die openbaar bely en hulle lewe verbeter, volgens die voorbeeld van die apostels, baie gunstige oordeel en gepraat word, want die binneste van die hart is aan ons onbekend. Vir die ander, wat nog nie geroep is nie, moet ons tot God bid, wat die dinge wat nie bestaan nie, roep asof hulle bestaan. Ons mag ons volstrek nie teenoor hulle in trotsheid verhef, asof ons onsself so van hulle onderskei het nie. Tot daardie belydenis, geliefdes in Christus,
die troos van die verlossing uit genade alleen, deur die geloof in Christus alleen, alles tot eer van God alleen, is in wese waaroor die Dordtse leraars, leerreëls en die stryd daaroor gegaan het. En dit wil die skrif naspreek. Explisiet, implisiet, leer dit eintlik in elke artikel hierdie selfde tema. Elkeen van die vyf hoofstukke, elke artikel, ook artikel 15 waarby ons nou stil staan. Hierdie kosbare waarheid, ons het vanoggend gehoor van die waarheid wat ons ontvang het, gaan oor hierdie twee sake, die res is detail. Alles gaan oor die eer van God in die redding en dan troos wat die redding bring vir sondaar mense. En enige aantasting, verdraaiing, afwatering, spreek die Dordtse leerreëls aan. En die kerk van Christus deur die eeuwe het gevolg en ons moet daarin volg. En nou sien u die struktuur, die Dordtse leerreëls is by uitstek, saam met die NGB, katechismus in 'n baie mindere mate, maar ook is apologetiese verweerskrifte, ne? Dit het die dwalinge van die Arminiane, die Romonstrante, het dit aangespreek en geantwoord vanuit die skrif. Dit is wat die Here in sy welba in die geskiedenis gestuur het, dat daar geantwoord word. En nou is dit belangrik, soos 'n mens deur die belydenis skrif werk, dat 'n mens ook elke keer uit die teks self, en natuurlik as jy die bronne om dit gaan studeer, om elke keer te sien, maar hoe word die Arminiane en hulle wat dan nou geantwoord is, nie net vir daardie tyd waarin dit ontstaan het, maar eintlik, dit geld deur al die eeuwe, wat is geantwoord? Wat is in elke artikel bepaald geantwoord? En mens, die duidelikste wat jy kan doen is om die verwerpinge, ne? Jy die eerste deel van die hoofstuk is dit wat hulle glo, die Dordtse vaders gegloed volgens die skrifte, en dan in die verwerpings word die teenoorgestelde dan ook direk aangespreek. Maar hier in artikel 15 gaan het veral, dat is baie detail, maar het gaan veral oor die aanslag van die Arminiane, dat hulle sê die gereformeerde geloof, soos dan nou verwoord word in die artikels, maak die uitverkorenes hoogmoedig en arrogant. Asof hulle daarop iets te roem. En wat baie interessant is, die Arminiane en baie kerklike stryd, gaan het maar so, dat hulle wat juist verkeerd is, gebruik argumente waarin hulle self skuldig is. En dan probeer hulle dit dan nou afskuif op die gereformeerde gelowiges. Dat die uitverkorenes dan nou sê, want hoekom word hulle uitverkies, is hulle beter, het hulle iets beter gedoen as die ander? En nou kom die Dordtse vaders in hierdie artikel, saam met alles wat hulle saam met dit leer, en hulle begin reg daar in die begin. Hulle hand af opnuut. Waarheid moet heeltyd herhaal word. Elke dag, môre, oormôre, volgende Sondag, tot die laaste dag van my lewe. Hulle hand af daar in artikel 15, hulle begin daarmee met die waarheid van genade alleen, teenoor enige sprake van selfsprekend werke alleen, dat jy deur jou eie werke gered word, duidelik word verwerp, maar dan gelykertyd ook enige manier van dat dit genade alleen is, ja, maar nog iets wat moet bykom as 'n werk, as 'n bydra van die mens. Redding is 'n saak van God alleen. Dit omhels die totale mens en sy hele menswees, maar dis 'n saak van God alleen, soos wat ons hier hoor in die res van die skrif so duidelik leer. Dis 'n geskenk. Die woord inherent in die woord genade is geskenk. Hoe kan 'n mens, hoe kan kerkmense, hoe kan die Arminiane of die idees wat vandag lewe, net as hulle na die woord self kyk, enigsins
Dit is samewerking tussen God en mens of iets maak. Genade inherent beteken geskenk. Wat jy ontvang, genade op genade. Luister weer na daai eerste sin en onthou net weer eens, hoopelik het jy dit ook heeltyd geleer. Dit is uit nie net uit 'n leerstryd wat opgebou het in die 1500s en die hoogtepunt het nou plaasgevind met 16, 18, 19 toe dit opgestel het nie, maar dit het heeltyd geleef daar in die kerke, pastorale kwessies, wat gebeur met ons vroeg gestorwe babas, al daai goed, dit het die praktiese kerk wees geraak. Natuurlik was groot teoloë en instansies en kerklike vergaderings heeltyd betrokke, maar dit het die kerk inherënt geraak. En nou hoor nou weer hierdie woorde. Hierdie genade is God aan niemand verskuldig nie. Wat sou God immers aan iemand, en dan het sluit ek myself in, en ek sluit almal wat hierdie waarheid handhaaf, al sny dit so diep, ek kan nie iets bydra nie, wat sou God immers aan iemand, enige iemand skuld wat hom vooraf niks gegee het, en die mens wat in sonde geval en verlore was, Romeine 3, wat sy eie weg ingeslaan het, en dan die godsdienstige middenweg van ons wil nog iets bydra by die geloof, dan sê die Dordtse vaders hierso, en waarvoor hy dan vergoed moet word, asof jy iets kan verdien. Inderdaad, wat sou God aan die mens verskuldig wees, wat selfs niks anders as sonde en leens het nie, die verlore mens wat nou in sonde ontvang en gebore is. En as hierdie woord, hierdie genade in die begin van die sin gebruik word, dan wil dit dan nou alles omvattend wees van wat die hele Dordtse leerreël samevattend leer. En mens kan dit op verskillende maniere sê, troosryk, hierdie genade is die verlossing in ons Here Jesus Christus alleen en al sy weldade. Daardie woorde is belangrik. Jy kan eintlik net sê Christus, want in die woord Christus is al die weldade verreken. Maar in essensie beteken dit dan juis dat hy gekom het en hy het al die straf, alles wat ons, dit wat die belydenis nou daar gesê het, wat ons in onsself, ons was dood in ons sondes, ons kon niks bydra nie, ons het straf, ons het die hel verdien, dit het Christus op hom gedra, die teoloog praat van die passiewe gehoorsaamheid van Christus, hy het gelei in ons plek, hy het geoffer, hy het betaal vir ons sondes, Jesaja 53, maar tegelijkertijd, al sy weldade, wat is sy weldade ook, wat hy vir ons verwerf het, met sy volkome lewe, gehoorsaam, volkome aan die wet van God, wat ons nie kon volbring het nie. Matteus 3 vers 15, laat die geregtigheid nou vervul word, dat hy ook moet doen, hy moes onder die wet kom, en hy moes die wet kom volkome in ons plek, die actieve gehoorsaamheid moes hy vir ons gee. En die Dordtse vaders, deur hierdie woorde handhaaf, hierdie genade alleen, maar dan die genade alleen, dit is soos as ek praat oor die leer van die drie eenheid, as ek bely Jesus alleen is die redding, dan impliseer dit die Vader se werk en die Heilige Gees se werk. So as ek praat van Christus alleen wat ons red, die solas van die Dordtse, wat uit die Dordtse leerreëls gevloei het deur die eeue, as jy sê genade alleen, dan sluit jy al die ander solas eintlik in. As jy sê Christus alleen, dan sluit jy al sy weldade in. En dit is wat in hierdie artikels, verdere artikels, hoofstuk 1 is die bron, die eerste hoofstuk, hoofstuk 2, wil dan vir ons sê, die mens kan homself nie red nie, hoe kan hy enigszins bydra, hoofstuk 3 en 4 kom, en hoofstuk 2 sê vir wie Christus gesterf het, hoofstuk 3 en 4 kom nou en sê, dit wat ons noem die orde salatis, die hele heilsweg, roeping, wedergeboorte, bekering, gehoorsaamheid, goeie werke, alles, dis ook nog genade, dis genade, al is het jy wat glo, al is het jy wat hoe langer hoe meer gehoorsaam is, dis genade, dis die vrug, dis alles die vrug van die uitverkiesende liefde en genade as 'n geskenk vir die Here
se kinders wat jy nie kon verdien het nie. En daarom hierdie vers in Lukas 17 vers 10 wat dit vir ons in wese saamvat. Die eis van die werksverbond, die eise wat ook bedien moet word deur die genadeverbond, alhoewel ons weet is genade alleen roep uit, jy's 'n onverdienstelike dienskneg en diensmaagd, genade alleen. Jy moet doen wat reg is. Maar dis nie wat jy moet doen wat jou red nie. Dis daai genade wat in Jesus Christus gekom het. So ook julle, wanneer julle alles gedoen het wat julle beveel, vanoggend se preek, die ou en die nuwe testament en alles wat dit behels en wat jy nog steeds moet doen. Doen dit. Dis die bevel van God, dit bly staan. Dit is nie afhanklik van jou toestand en of jy dit moontlik kan doen en jou vrye wil en hoe is jou wil nie. Dit is wat God vra van sy skepsels, almal. Doen wat jy beveel, jy's 'n onverdienstelike dienskneg. Nee, en dis waarvoor God alles geskaap het om hom te verheerlik. Maar dan juis genade. Dat dit wat ons nie kon doen nie het, het die Vader in sy vrye welbehae, sy uitverkiesende liefde deur Christus volkome vervul en hy skenk dit as 'n genade aan hulle vir wie hy uitverkies het. En nou het die mense deur die eeue begin sê, en veral nou in die tyd van die Dordtse leerreëls en wat volg, en voor dit die Pelagiane, die semi-Pelagiane, het hulle begin redeneer en begin sê, nee, maar dit kan nie so wees nie. Dan moet tog iets wees wat die mens saamwerk. Ja, dis God wat dit vir jou skenk, maar dis tog jy wat daarmee saamwerk en daarmee werk. En artikel 15, saam met die ander artikels, wil dit afsny. En een van die grootste gevare, en dit word in baie van die artikels behandel, maar hier word dit weer, net die vorige artikel, artikel 14, is dit genoem, want baie deur die eeue gekom, en dit klink so goed. Natuurlik, ons werker het ons nie, maar nou het die geloof, die handeling van geloof, het nou 'n voorwaarde geword. Die Heer het nou alles gegee, maar jy moet nog net die geloof byvoeg. Ja, hy het dit vir jou verdien, maar dis jy wat dit bydra. En is baie subtiel, geliefdes. Dis nie die tema vir vanaand nie, maar mens moet dit noem, want dis die konteks van, onthou die Dordtse leerreëls, soos enige belydenis moet soos die Bybel in sy konteks gelees word. Die een saak volg op die ander een. Maar Sondag 23:24 NGB, artikel 22, hoor ons so duidelik, en die Dordtse vader, saam met die ander belydenisskrifte, het spesifieke woorde eksplisiet gekies, en ek gaan iets daarvan vanaand sê, en jy kan dan daarmee verder gaan, maar dit is baie duidelik, hulle het nooit die woord voorwaarde gekies nie, die Dordtse vaders. Later, 'n goeie gereformeerde teoloog, vandag is dit amper oorweldig in die Amerikaanse, Europese teologie, hoe belangrik die konsep van voorwaarde is, maar die Dordtse vaders, daai ouens was baie versigtig met daai term. Hulle woordeskat was, dis die noodsaaklike instrument. Dit moet daar wees. So, Bawing kom in sy dogmatiek, as hy skryf oor die geloof as voorwaarde, en hy sê baie duidelik, goeie gereformeerde is daai term gebruik, en hy het bloot daarmee bedoel, dis noodsaaklik, dis onmislik, want dit is mos die Here se heilsorde, dit is een van die kettings wat daar sal wees, so dit is 'n voorwaarde, dit moet daar wees, anders kan jy nie gered wees nie, maar dit het nie bedoel op 'n arminiaanse wyse van die Here verkies uit, Christus sterf vir jou, maar geloof het nou in hierdie nuwe genadeverbond, in hierdie tyd, het geloof nou iets geword wat die mens dan uit byvoeg, wat die mens dan van sy kant af bydra. So dan word daai geloof dan amper 'n nuwe werk. En as 'n mens nou, daar's omtrent 10 of 11 plekke wat in die Dordtse leerreëls waar jy term voorwaarde kry, en jy moet gaan kyk. Jy moet gaan kyk hoe word dit elke keer gebruik, watter konteks. Latere gereformeerde teoloë het die onderskeid gemaak, ten minste daai onderskeid gemaak en gesê, as ons praat van voorwaarde, dan moet dit die gereformeerde verstaan af wees en nie die arminiaanse nie. So dis ten minste beter, maar nog steeds baie duidelik dat
En jou artikel sê dit so baie, as ons net een saam kan lees, verwerping 1:7, dan hoor ons daar so, waar daar gesê word, die synode verwerp die dwaling van hulle wat leer, 5, die synode verwerp die dwaling van hulle wat leer, die onvolkome nie beslissende uitverkiesing van spesifieke mense tot saligheid tot stand gekom uit die vooruitgesiene geloof, bekering, heiligheid, vroomheid, die volk, wat of net begin het of al 'n tyd lank geduur het, die volkome en beslissende uitverkiesing het egter tot stand gekom uit die volharding in die vooruitgesiene geloof en die bekering in heiligheid en godsvrug tot die einde toe. Dit is die waarde van die genade en evangelie waarvoor ons hy wat uitverkies word waardiger is as hy wat nie uitverkies word nie. Die geloof, hierso, die geloof, geloofsgehoorsaamheid, heiligheid, vroomheid en volharding is dus nie vrugte of gevolge van die onveranderlike uitverkiesing tot heerlikheid nie, maar noodsaaklike voorwaardes daarvoor en oorsake daarvan. En dit is wat die Dordtse vaders heeltemal op verskeie plekke in die Dordtse leer is duidelik sê, die geloof is die vrug, dis deel van die geskenk. Efesiërs 2, dis 'n geskenk van God wat hy genadiglik gee. Ons hoor dit ook baie duidelik in NGB artikel 24, die eerste deel van Dordtse leerreëls 15 hierso, wat die Dordtse leerreëls wil beklemtoon. Ons doen dus, om net 'n deel daarvan aan te haal, ons doen dus die goeie werke, en nou kan ons sê ook die vrug van glo en bekeer, maar nie om iets te verdien nie. Wat sou ons toch kan verdien? Veel eer is ons goeie werke wat ons doen aan God verskuldig. Nou, u hoor daai selfe woordeskat wat ons hier in artikel 15 kry, hier in NGB artikel 24, terwyl hy aan ons niks verskuldig is nie, aangesien dit is, hy is wat in ons werk. Hy maak ons gewillig en bekwaam om sy heilige plan uit te voer. En dan haal NGB artikel 24 ook, hierdie Lukas 17 vers 10 aan, laat ons daarom let op wat geskrywe staan, wanneer jylle alles gedoen het wat jylle beveel is, sê dan, ons is onverdienstelike diensknegte, want ons het gedoen wat ons verplig was om te doen. So geliefdes, wat hierdie eerste punt behels, duidelik teen die Arminiane hand af hulle, die gereformeerde is nou nog ontken nie dat die geloof noodsaaklik daar sal wees nie. Maar dit kom nie uit onsself en dit openbare teenoor die wêreld, die feit dat ons glo openbaar dit aan die wêreld, dat ons die gelowige is, die uitverkorene is. Maar dit is nie 'n ding wat sê dit is ons wat dit uit ons eie kragte nie. Dit is 'n geskenk wat ons van God ontvang het. Wat sê hy tweedens, sê hierdie artikel, wat moet dan, as ons besef, uit genade alleen is ons gered, deur die geloof in Jesus Christus, tot sy lof alleen, wat is die antwoord? En dit het ons daar gelees, geliefdes, die wonder van die Here se genade, daar aan die Melaatses. En is belangrik, hoor, kyk hoe, en dit beskryf ook dit wat nou in artikel 15 ook verder geleer gaan word. Die bediening gaan dan allemaal uit in al die melaatses. Allemaal word bedien met Godse genade in die fysische geneesing wat daar moes plaasvind. Maar nie allemaal is gered en openbaar deur hulle lewenswyse wie hulle is nie. Ons lees daar en dit is wat Dordtse leerreëls artikel 15 hier ook wil sê, wat ons antwoord dan op as die Here in sy genade, ons wat melaas was in die sin van verlore, sondeval en al die vrug daarvan, wat moet ons antwoord wees as die Here, sonder dat ek het kan verstaan, sonder dat ek enige werke bygedra het, sonder dat ek hom gesoek het, dat hy my net kom red het, hy het net gekom in sy genade, wat daar een melaatse gedoen het, geliefdes, so in een feit. En een van hulle, toe hy sien dat hy gesond was, het omgedraai en God
met 'n groot stem verheerlik. En hy het op sy aangesig neergeval. Nie van, ja, ek en die Here het nou saamgewerk aan my genesing in die melaatsheid en saam my redding bewerkstellig. Nee, absolute neergeval by sy voete en hom gedank. En hom gedank. Ja, dit is ons antwoord, geliefde. Dit is ons lewe lang. Aan God alleen die eer. Soli Deo Gloria, die verheerliking van sy naam alleen. En ons belydenis stel het so duidelik daar. Die mens, om het vir u weer aan te haal, die mens wat hierdie genade ontvang, is aan God alleen. Ne? God alleen. Ewige dankbaarheid verskuldig. En hy dank God daarvoor ook. So die dankbaarheidslewe is dan ook 'n vrug van dat jy uitverkies is, gelowig is. Dat ek net dankbaar is, dat ek, ons het paar van ons vanoggend hier na die tyd gestaan en gesels. Hoekom staan ons hier vandag? Hoekom aanbid ons? Hoekom is ons in die erediens vanaand? Dit is genade alleen. Dis die vrug van God se genade alleen, sy redding in Jesus Christus. Maar dan sê die belydenis ook, die mens wat hierdie genade nie ontvang nie, heg geen waarde aan hierdie geestelike dinge nie, en skep net in sy eie dinge behaag. Dis die opstand van die ongelowige mens, en dan ook die Arminiaanse hart, want dit is wat onderliggend is aan die Arminiaanse dwaling, daar's nog steeds, en geliefdes, dis self die gevaar van ons, ons wil nog steeds dink, maar is daar nie toch iets wat ek moet bydra nie, daar het ek weer gestruikel en geval in die sonde, so dalk is het, dit kan beteken ek gaan verlore gaan, maar genade alleen beteken letterlik genade alleen, wat hy in Christus klaar volbring het, en net weer eens, ons, die gelowige, die uitverkorene, ne? Die gelowige, die uitverkorene, sy hele lewensworsteling, behoort te wees, want dit is nie altyd so, nie. Ons is ook maar hardkoppig, en ons luister, en ons besin nie altyd mooi oor nie. Die hele stryd, wat u as kind van God, gelowige, uitverkorene het, is, hoe dankbaar is ek? Want daar is niks wat jy kan byvoeg nie. Hou op om daai stryd te beweeg stry. Hou op om jou te vergelyk met ander. Hou op om te sê, al val jy hoe diep, dink nou aan Dortse Lerius hoofstuk 5 wat kom, dat die verskil gaan wees as ek nou daai, ek is miskien nou 30 jaar oud, en 10 jaar van my lewe was my gehoorsaamheid nou so 50-80%, ek moet hom by 100 bring. Nee, dat hy nog nie besef wat genade nie. Dat jy gehoorsaam moet wees, die eis bly, onthou wat ons gesê het. Maar dis nie wat jou saligheid bepaal nie. Dis klaar, dis volbring. Genade alleen. En nou, geliefdes, dis een van die redes vir die uitspraak wat nou ook volg hier in Dortse Lerius hoofstuk 15. Hoe sien ons altyd die verskil in nie? En as 'n mens dit mooi verstaan, dan besef jy hoe kosbaar dit is, hoe pastoraal dit is, om gelowiges wat baie keer worstel, Dawid het vir 'n jaar lang gelyk soos 'n heiden, geleef soos 'n heiden, en as ons net daarna gekyk het, dan sou ons gesê, hy's hel toe, kyk, hy veroorsaak dat mense doodgaan, hy reer rond, hy doen verkeerde goed, en as ek net volgens die uiterlike dinge gegaan het, en nie God se vrye welbaan, genade alleen, wat sy kinders sal red nie, dan kan ons hierdie dinge nie verstaan nie. Want nou, by die volgende stelling wat die Dortse Lerius maak, wil dit nou juis sê, juis hierdie ding, die troos van genade alleen, in die woorde, kom ons hoor eers die woorde, verder, moet oor hulle wat hulle geloof in die openbaar bely en hulle lewe verbeter. Interessant, daai woord is iets wat heeltyd aanhou. Dis nie, daar's ek nou wedergebore en alles is volmaak nie. Verbeter is lewenslang, 'n lewe van heeltyd bekeer, volgens die voorbeeld van die apostels. En nou sê die Vader, is nie net gunstig nie,
baie gunstig geoordeel en gepraat word. Want die binneste van die hart is aan ons onbekend. In een skrifgedeelte wat dit pragtig saamvat, geliefdes, daar's baie, maar net 1 Timoteus 2 vers 19, ewenwel, is amper die Paulus troosvol sê, ewenwel die fondament van God staan vas met hierdie seël, vas en seker, waar's die troos? Die Here ken die wat syne is. Die Here ken die een wat genade alleen bepaal, die een wat sy seun gegee het, die een wat die Heilige Gees gee dat jy kan volhard tot die einde toe. Christus en al sy weldade, daar is my troos. Nie die uitsprake van die dominee, nie die dominee wat jou kind gedoop het nie, nie wat die ouderlinge finaal met die tug gedoen het nie, ons kan struikel, ons kan worstel, maar daar is die troos, die Here wat syne ken. Jeremia 31, wat ons met 'n ewige liefde lief het, en nie een van sy kinders, Johannes 10 vers 28, sal ooit verloor gaan, omdat hy nie sekere voorwaardes vervul het nie, want Christus het al daardie voorwaardes vervul. Dis die troos van die evangelie. Jy kry dit op verskeie plekke in die Dordtse leerreëls, waar die Dordtse vaders duidelik sê, hulle wat nou kom met 'n nuwe vorm van 'n genadeverbond, waar die geloof nou nog 'n voorwaarde is, wat jy nog moet vervul en byvoeg as jy, hulle het 'n groot probleem daarmee. Dat het noodsaaklik is, en dit kan nie anders daar wees nie, omdat het deel is van die heilsweg, dis 'n gegewe, dit is wat ons nog altyd bely. Maar hoor nou geliefdes, die tweede deel, en dis die bediening wat uitgaan. Laas jaar of jaar daarvoor het ek hier 'n lesing gehou oor die verbondsbediening. As ons nie soos die skrif leer, en ek wil dit amper herhaal, soos die skrif leer onderskeid tussen die bediening van die genadeverbond en die Here alleen wat syne ken en die gawe van geloof en redding en uitverkiesende, as ons nie onderskeid maak tussen daai twee nie, dan gaan ons troos verloor, of ons gaan aan mense en evangelie metodes en wat 'n kerk jy behoort al daai magiese kragte probeer gee wat die Heilige Gees en die bloed van Christus alleen kan bewerk. Maar kyk hoe pragtig sê die skrif het. Nadat hy het gesê die Here wat syne ken sê, laat elkeen. So wat sê dit? Al die melaatses moet die bediening ontvang. Hulle moet almal opgeroep word met die Christus met wie hulle nou teen met te doen het. Laat elkeen wat die naam van Christus noem, afstand doen van die ongeregtigheid. En dit is wat met die bediening in die gemeente plaasvind. Die troos wat ons uit hierdie frase het van artikel 15 is juis, dit is juis dat ons in opregtheid met passie die evangelie aan mense moet verkondig. Ons sien medebroers, medegelowiges in ons familie en van ons gemeente wat begin afdwaal. Ons passie tug toe, ons roep terug tot bekering, maar ons kan self struikel in ons tug toepassing en ons uitsprake wat ons maak. Die troos is, die Here weet wie syne is en nie een van hulle sal verlore gaan nie. Die Here sal, vanoggend het ons dit net genoem, hy sal elkeen van sy uitverkorenes onder alle volke, stamme en tale tot geloof bring. Maar ons bely te gelykertyd ons verantwoordelikheid en ons roeping en ons taak, wat ons lewenslank uit dankbaarheid, nie uit vrees en angst, het ek genoeg mense tot geloof gebring, het ek die kerk genoeg sy, nie uit dankbaarheid, gaan ek voort om my evangelie te verkondig, laat elkeen in die sigbare kerk, laat ekke, elkeen, al is jy hoe seker van jou geloof, laat ek afstand doen van enige ongeregtigheid, laat ek groei in die heiligmaking. En nou wil ek graag met julle 'n bron hierso deel, wat so pragtig weer pastoraal is, uit die boek Die Synode van Dordrecht, en die heel eerste gedeelte gaan nou oor, wat was die wese van die stryd gewees, en hierdie woorde, wat my so geïnteresseer het oor dat ons moet hulle noem die oordeel van liefde beoefen. Ne? Iemand bely hulle geloof,
En hy lewe as kind van die Here, al is dit hoe gebroke partykeer en hy ek gaan gunstig oor hom oordeel. Ek probeer nie God wees nie. En daar word getug en heeltyd vermaan. Maar die vertrekpunt is interessant, is 'n oordeel van liefde. En nou, wat tydens of voor die synode gebeur, onthou dit was nie net die synode van Dort nie, daar was konferensies, daar was strydgeskrifte, daar was debatte, dan het die remonstrante of dan die Arminiane dit geskryf, dan het hulle geantwoord op, en een van die artikels, as ek hom so vinnig uit die Nederlands probeer vertaal, dan staan daar die volgende woorde, juist as 'n troos, dat voor Gods uitverkore kindere, om as Godse uitverkore kindere te hou, ja, te hou, jy bepaal dit nie, jy sê nie, ek maak kinders van God deur te doop, of wat ook al nie, jy hou hulle as kinders, dis die oordeel van liefde, is nie net alleen vir die volwassenes, wat in Christus glo en dan dien ooreenkomstig wandelwaardig die evangelie nie, leer en lewe nie, maar hierdie belangrike woorde, maar ook die kinders van die verbond, die kindertjies van die verbond, solank dit nie later blyk, metterdaad blyk, dat die teendeel bewys word in hulle lewens nie, daai vrugte van ongeloof, verwerping van Christus, verachting van sy woord, ensovoorts nie. So die vertrekpunt is nie, en dis waar ek met liefde, met goeie gereformeerdes verskil, hulle sê nee, daai kinders van jou is uit die bose, want hou, maak 'n onderskeid tussen ons is allemaal in sonde ontvange gebore, dit glo ons, maar om jou kindertjies te behandel as hierdie adder geslag, en hopelik kom van hulle, nee, die vertrekpunt sê, Dort is andersom, en om vir jy voorbeeld te gebruik, hoekom hierdie stelling so belangrik is, As jy nou hier evangeliseer, iemand wat niks met die kerk te doen het nie, sê maar, 'n man van 20 jaar oud kom tot geloof, en hy bely Christus, hy word gedoop hier by julle, en hy lewe saam met julle as kind van die Here. Julle vertrekpunt is, ons behandel hom as 'n medegelowige. Maar nou, 'n jaar of twee later, begin hy Christus verag, hy verwerp die tug, hy begin goddeloos lewe, en dan openbaar hy homself dat hy nooit 'n uitverkorene was nie. Maar wat was die vertrekpunt? Hoe het julle hom behandel? As medegelowige, volgens die leer en lewe wat hy was. En nou sê Ursinus en die vaders almal so belangrik, hy sê, hoeveel te meer, volgens die skrif, met die kinders van gelowige ouers. Die vertrekpunt is, kind van God, verbondsmatig, hulle word saam met jou elke Sondag opgeroep tot geloof en bekering, en ons hou hulle as kinders totdat die teendeel in hulle verwerping van Christus of hulle sondige lewe wys. En dit is die oordeel van liefde wat so belangrik is. En dan laastens, geliefdes, die laaste waarheid wat daar bely word, om dan juist te wys die genade alleen te beklemtoon. Die werk van vir iemand wat verlore is, kind van God word, is nie die werk van die bedienaars nie, dit is die Gees van God wat dit alleen doen, maar wat kan ons doen? Wat hou ons nederig, as ons ongelukkig en geliefdes van ons te lewe, dalk kinders al meer vrugte sien, wat gevaarlig te laat flikker, die laaste deel van die belydenis stel dit, vir die ander wat nog nie geroep is nie, moet ons tot God bid. Nederig word. Stil word voor hom. Wat die dinge wat nie bestaan nie, dit wat jy as ouer, wat die beste prediker op aarde, wat geen mense mag en krag kan bewerkstellig nie, maar wat God kan doen, hy roep die dinge wat nie bestaan nie, roep hulle asof hulle bestaan, en dit maak ons nederig, want daarom die laaste sin, ons mag ons volstrekt nie teenoor hulle, wat nie uitverkies is nie, wat nie tot geloof kom nie, wat nie antwoord met geloof nie, is nie ek wat daai geloof gedoen het nie, dis 'n geskenk wat ek ontvang het, dis ook om ek glo, dat ek nie my sal verhef, en trotsheid, asof ons onsself so van hulle onderskei het nie.
En ongelukkig geliefdes, ek moet sê, veral in die 20ste eeuw tot nou toe, het daai stryd, veral in Nederland, het daar iets van het begin inkom, asof daar die verskil toch maar iets is wat jy, hier het uitverkies, maar die verskil is eintlik of jy nou nog daai voorwaarde van die geloof gaan vervul. En die Dordtse leerreëls wil het baie sterk afsny. En daarom gaan ons afsluit met die woorde wat ons juis oproep, want wat kan ek doen? Wat kan ek doen as daar hulle is wat nog nie glo nie? Wat kan ek doen teenoor hulle wat ek besorgd is oor? Bid en aanbid dat die God wat genade alleen gee, hulle ook genade sal wees. Beroep, ons moet ons beroep op die goedheid van God, want ons verdien niks nie, ons kan nie vir hom sê, hier is 'n kontrak en ek het nou dit gedoen, nie moet nou dit doen nie. Dis genade alleen. En daarom in die gelykenis van die onregverdige regter, lees ons die volgende, en hy het ook aan hulle 'n gelykenis vertel met die oog daarop, dat 'n mens gedurig moet bid, en nie moedeloos word nie, en gesê, daar was 'n regter in 'n stad wat nie gevrees en geen mens ontsien het nie. En daar was in daardie stad 'n weduwee en sy het gedurig na hom gekom en gesê, doen reg aan my, teenoor my teepartij. En 'n tyd lank wou hy nie, maar daarna het hy by homself gesê, al vrees ek God ook nie en al sien ek geen mens nie, toch sal ek, omdat hierdie weduwee my moeite gee aan haar reg doen, sodat sy nie uiteindelik kom en my nie gesig slaan nie, toe sê die Here, hoor wat die onregverdige regter sê. En dan vers 7 in die besonder, sal God dan nie reg doen aan sy uitverkorenes wat dag en nacht tot hom roep nie, al is hy ook langmoedig in hulle geval. En ek sê vir julle dat hy gauw aan hulle reg sal doen, maar as die seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind. So ons pleitgrond, geliefdes, is nie wat ek onder die plig van God wel moet gehoorsaam en dankbaarheid moet doen wat die Here vra nie. Die pleitgrond is precies wat die Dordtse leerreëls wil handhaaf. Die goedheid van God, die karakter van God, die uitverkiesende liefde en genade wat daar alleen in Jesus is. En ons moet bid, ons moet pleit dat die Here ons en ons tyd en ons geslag in mense genadig sal wees. En ons gaan dit nou sing ook, geliefdes, u gaan dit hoor. U gaan dit hoor, ons gaan dit sing. En as u op pad is, ek reg gehoor het, volgende week, DV, na die Here se nagmaalstafel toe, dan sing ons wat ons bely, saamgevat hier in die Dordtse leerreëls, in Psalm 116 spesifiek ook hierdie artikel 15, dan sing ons het daar, as ek het vir u kan lees, wat kan die Heer vir al sy guns vergeld? Wat kan ek hom bring uit dank vir sy genade? En dan is die antwoord, ek sal hom prys vir sy verlossingsdade en by die kelk van heil sy naam vermeld. Genade op genade. Amen.